Oké, okay, hierdie videoetjie gaan oor oninbare skulde en oninbare skulde ingevorder. Dit het vir my voorgekom asof julle die baie keer met die transaksies die mekaar raak met 'n oninbare skulde ingevorder en 'n oninbare skulde of julle skryf dit bo by oninbare skulde ingevorder of en onder in die inkomste staat is asof julle nie weet waar om dit in te skryf nie of baie keer die transaksie verkeerd ontleed. Oké, okay. Ek het een voorbeeldje gevat uit 2016 se eindeksamen van vraag 4.1, bladsy 8 is die aansuiverings. Dit was aansuivering 2.6. Oké, okay. Oninbare skulde is een uitgawe. Dit is wanneer ons een debiteur het en hy nie ons kan betaal nie, of hy word insolvent verklaar, of sy besigheid maak toe, enzovoorts, en vir wat ook al rede, gaan ons nooit daar geld kry nie. En ons skryf het dan maar af, of ons het nou al vir 5 jaar probeer om hierdie geld by die ou te kry, maar hy, ons spoor hom nie op nie, ons kom nie na hom toe deur nie, ons gee nou maar op. Ok? So met ander woorde, daai debiteur se skuld moet uit, ten volle uit debiteure kontrole uitgehaal word, so wat hy moet nie meer debiteur wees nie. Na hierdie transaksie is daai ou nie meer 'n debiteur by ons nie. Hy is nie by ons debiteure kontrole ingesluit nie. So daai volle bedrag moet uitkom. As jy gaan kyk wat ek hierso gedoen het, gestel die debiteur het nou 220 geskuld soos ons gesê het. As jy hierso kyk by die kredietkant van debiteure kontrole, al het ek 2 inskrywings, het ek 'n volle 220 gaan krediet. By debiteure kontrole, want debiteure kontrole het 'n debiet saldo. So, om het uit te haal by debiteure kontrole, moet ek het aan die teenoorgestelde kant van die saldo skryf, dis hoekom ek het gaan krediet. So, my ander rekeninge moet gedebiet word. Maar die ding oor oninbare skulde is, daar is, hulle baie keer, baie keer sê hulle net skryf die volle bedrag af. En dan sê hulle, die, of hulle gee vir die bedrag wat afgeskryf moet word, en dit is die volle bedrag. Ok? Ander kere, sê hulle vir jou, dat die debiteur se dividend wat hulle, of die boedel sê, of wat ook al hulle gaan, 'n sekere hoeveelheid in die rand betaal. In hierdie geval het hulle vir ons gesê, dat hy 'n dividend van 25 cent in elke rand gaan betaal. Met ander woorde, vir elke rand wat hy ons skuld, gaan hy net 25 cent betaal. Met ander woorde, hierso het ek 'n sommetjie gedoen. So as ons 25 cent gaan ontvang van elke rand, dan gaan ons 75 cent van elke rand moet afskryf. So jy vat, want hoeveel cent is daar in 'n rand? 100. Okay, so as jy 25 cent daar aftrek van die 100 af, dan bly nog 75 cent oor. As ons dit nie gaan ontvang nie, gaan ons dit moet afskryf. Okay? Goed. En hoe jy dan dit gaan uitwerk, die bedrag, jy vat hierdie 220 wat hulle hier vir jou gegee het, en jy gaan maal het met die 0,25 om te sien hoeveel jy ontvang, en jy vat die 75 om, en jy maal het ook met die 220, en dan dit is wat ons as oninbaar gaan afskryf. Goed? So, dis ook om jy 2 inskrywingkies by debiteure kontrole gaan maak. As jy net die volle bedrag sou afskryf, sou jy net 1 inskrywingkie gehad het wat sê het oninbare skulde en die volle bedrag. Ok? So, ek sit nou die porsie wat as oninbaar gaan inskryf, het ek in rooi gemaak, R165, en ek het R165 gaan debiet, in die debietkant van oninbare skulde. En dan het ek bank se deeltjie, omdat ek dit gaan ontvang, het ek dit gaan krediet en debiteure kontrole, en dan het ek dit gaan debiet in bank, hierso. Maar dis die deeltjie wat ons ontvang, en nou kan jy soms sien, dat die debietkant van bank is ons ontvangkant. So, dis hoe 'n transaksie sou gedoen geword het. Jou keywords was hier so, hulle het gesê, die boedel het soveel finale dividend reeds uitbetaal, so hulle sê dis uitbetaal. Ok? So, ons het dit hier so in bank gaan debiet. As hulle nie vir ons sê dat dit reeds uitbetaal is nie, dan aanvaar ons dat ons wag nog vir hierdie geldjies om te kom, maar ons gaan haal so lank die deeltjie wat ons gaan afskryf uit debiteure kontrole uit. En dan gaan debiet ons oninbare skulde van dit. So as hulle gesê het, ons het dit nog nie ontvang nie, dan hoef jy kan een van 2 goedertjies doen.
Of jy kan hierdie R55 sou jy dan as 'n opgelope inkomste erken het en hom hierso gekrediet het en dan opgelope inkomste gaan debiet het. Of jy kan net die R55 los by debiteerkontrole, want as ons dit nou in die eerste maand na die finansiële jaar einde gaan ontvang, gaan ons dit in elk geval by die debiteer gaan uit gaan aftrek. So enige een van daai sou in finansiële state, want dit gaan in dieselfde nota val, korrek wees. So let maar net op. Hulle sê hier wel geen inskrywing, sê hulle daar vir jou. So met ander woorde, niks van hierdie is al ingeskryf nie. Partykeer sê hulle vir jou 'n sekere gedeelte is ingeskryf, maar die ander deelte is nog nie ingeskryf nie. So let maar net op, ek weet nie hoe hulle dit sal vra nie, maar ek wil julle maar net sê daarvan. Het ek nou 'n voorboekie uitgehaal uit 2015 se eindeksamen, bladsy 9, vraag 4.2, aanswering nommer 7. Hulle sê vir jou dat die dividend is 40 cent in die rand, is ontvang en geboekstaaf. So met ander woorde, hulle sê, die geldjies wat jy ontvang het, is reeds geboekstaaf, so jy moet nie die bankdeel doen nie. Jy moet net die oninbare skulde deelkie doen. Let net op daarvoor wanneer jy vraestel kyk. Ok, so weer eens sê hulle vir jou, daar is 40 cent in die rand ontvang. So met ander woorde, hierso het ek 'n sommetjie gedoen vir julle, waar ek nou vir jou wys. Ok, so jy weet, is 40 cent in die rand, en dat ons 'n volle R1 het, so met ander woorde, dan weet ons dat die deeltjie wat afgeskryf word, is dan 60 cent in die rand, wat afgeskryf word. So hoe werk ek dit dan nou uit? Van my R2250 word 60 cent afgeskryf, so ek maal dit met dit en dit gee vir my, dit gee vir jou R1350. So van daai 2250 word 1350 afgeskryf, want die ander deeltjie is mos nou reeds by die debiteer uitgehaal, want dit is reeds geboekstaaf. Hier skryf jy dan oninbare skulde en debiteerde kontrole, en hierso gaan jy dan nou hê debiteerde kontrole. En dit is al wat jy daar sou doen. So dit is 'n voorbeeld waar hulle nou 'n gedeelte van dit reeds geboekstaaf het. Let net op vir dit. Die laaste deeltjie wat ek wil doen op hierdie videoetjie was gewees die oninbare skulde ingevorder. Nou hier is die geval dat daar is nie die debiteer wat hulle van praat in die transaksie of aansuiwering is nie meer 'n debiteer in jou boeke nie. So met ander woorde, jy het doen niks met debiteerde kontrole nie. OK? Debiteerde kontrole is net te doen met wanneer jy debiteer het en voorheen het jy reeds gedoen wat ons bo gedoen het by die transaksie. So ons het reeds die debiteer uit die boek uitgehaal. Nou het hierdie ou ingekom en gesê, "Haai, weet jy wat, ek skuld jou eintlik nog geld. Weet jy, laat my afgeskryf, maar hierso is die geldjie." So ons ontvang onverwags, dis amper 'n onverwagse inkomste. Dis hoekom oninbare skulde ingevorder, of hulle sê partykeer oninbare skulde verhaal, is vir ons 'n inkomste. OK, die debiteer se skuld was reeds in die verlede afgeskryf, soos wat ons gedoen het hierbo. So ons gaan dit net ontvang. So as hulle nou vir ons hierso sê by die transaksie dat S4C was voor die debiteer, het R850 in die berekeningse in die besigheidse bankrekening betaal, en hy was vroeër afgeskryf as oninbaar, dan weet jy dis oninbare skulde ingevorder, nie oninbare skulde self nie. OK? En as ons geldjies ontvang, dan skryf ons dit aan die debietkant van bank, so ek gaan bank debiet met daai R850 en ek gaan oninbare skulde gaan krediet met R850 en ek sê hierso bank en ek sê hierso oninbare bare skulde ingevorder. OK, so dit is al wat jy daar doen en dit gaan voorkom in die finansiële state. Oninbare skulde is 'n inkomste, so in die inkomste staat gaan dit wees onder ander bedryfsinkomste daarbo. OK? En bank
is natuurlijk deel van nota nummer 6, wat contant en contant equivalent is. So in die nota langs bank, so jy dan nou hee die 55.500 plus jou 850 in jou nota langs bank. Net om gaan terug te gaan, waar hierdie goedertjies in die financiële status sou wees, ek het dit uitgelaat om dit te noem vir julle. Oninbare skulde is vir ons 'n uitgawe, so dit gaan in jou inkomste staat onder bedryfsuitgawes wees, ok? En dit sal jy dan nou ook in hakies hê, jou saldo en daai bytel, ok? Bank gaan wees in nota 6, in nota nummer 6 by contant en contant equivalente, en debiteure gaan by handelsdebiteure wees in nota 5, en dit is handels en ander debiteure nota. So dis waar dit altyd betrokke is, tensy hulle vir jou enig gee soos hierdie, wat nie die volle bedragie het, wat nie die volle transaksie is wat jy moet aanteken nie, dan sal jy nou net daai tweeetjies sou gedoen het. In elk geval, ek hoop julle verstaan 'n bietjie meer van oninbare skulde en oninbare skulde ingevorder. En ja, lekker leer.